Wat is jou beste sê ding oor die Bybel? Ek ken dit nie so goed nie. Ek is nie so kenner nie. Die Bybel is vir my moeilik. Die Bybel is onverstaanbaar. Stop dit. Dis nie nodig om dit te sê nie. Doen wat Psalm 119 se skrywer doen. Hy is 'n jong mens. Hy sê dit in Psalm 119 vers 9 as hy vra: "Hoe sal 'n jong mens sy pad suiwer hou?" Dan antwoord hy: "Deur dit te hou na u woord." En dan kom hy daar in die vers 90, dan sê hy: "Ek blink uit bo my leermeester." Hy sê ek blink uit bokant ouer mense. Wat doen hy? Wat is sy geheim? Hy lees die woord, hy oordink die woord en hy doen die woord. Die woord, soos wat hy sê in Psalm 119 vers 105, is die lig vir sy pad en die lamp vir sy voet. Hy het geen verskoning nie. Hy is besig om vir ons die pad te leer as 'n jong mens. Hoe sal 'n jong mens sy lewenspad suiwer hou? Vers 9, deur dit te hou na u woord. Hy rig sy lewe op dit wat hy geleer het. Hy hoor die woord, hy oordink die woord en hy gaan doen die woord. Hoe ingewikkeld is dit nou? Die enigste verskoning wat ons het om nie die Bybel te ken nie, is dat ons die verkeerde verskoning het, as dit sin maak. Vat die woord, lees die woord, sit dit in jou hart en gaan leef die woord en jy sal lewe soos wat God bedoel het. Jy in oorvloed saam met hom moet lewe. Geniet die woord, dis die lig vir jou pad tot in alle ewigheid.